Hallo en welkom terug hierso by Farm Spice. Ons staan vandag hierso net buite die Parel. Ons gesels met Jannie oor hierdie bokkie se 8 meter hoëspoed dis. Hulle boer groot met graan. Hy het 'n paar goeie dinge om te sê oor hierdie bokkie dis. Ons gaan by hom hoor hoe werk die opset hier op die plaas? Wanneer het hy die bokkie gekry en wat is sy indrukke? Sal hy hom voorstel vir iemand of nie? Kom ons hoor wat sê hy. Daar sê Jannie, gaan dit goed? Goed en jy? Goed man, dankie vir jou tyd vandag. Ek sien julle hardloop lekker rond. So kom ons duik sommer gou so kop eers in hierdie in. Ons is hier buite die Parel. Vertel my gou, hoe werk jy opset hier op die plaas? Hoe hou julle julleself besig? So ons boer met graan, koring en canola en 'n klein bietjie wyndruiwe en 'n bietjie vee. Bietjie vee, en dit is nou natuurlik met die graankant wat hierdie groen monster hier agter jou inkom. Net so, net so. Sê my gou so voordat ons praat oor die bokkie, probleme waarmee jy gesukkel het voordat jy jou hande op die bokkie gekry het. So ons het ons grootste probleem is ons plant in die droog en dit maak dat ons baie keer onegalige graan het. En dit was maar ons grootste probleem voordat ons die disk gehad het. En daai onegalige graan, dit gaan natuurlik 'n reeks probleme opgee. Soos wat jy nou gesê het. Ja, dit veroorsaak dat die goed die opkoms is sleg. As jy jou eerste gras moet spuit in die canola, dan is daar party plantjies wat reg is, party plantjies wat klein is. So jy maak die goed seer. Met blomtyd as jy moet swamme spuit, dan is daar nou weer ander. Dit gaan deur tot in oestyd wat die goed onegalig is. Die kant is ryp en daai kant is nie. Waar ons met die saadbed wat ons voor die tyd maak, 'n baie goeie egalige opkoms kry. Jy het nou daarin eintlik al my volgende vraag beantwoord. Is jy het toe besluit om die bokkie te kry, jy het hom nou al vir hoe lank? Ons is nou in ons, ek dink ons gaan nou in ons 4de seisoen in, so 3 jaar. Is daarom nou al 'n rukkie. En ja. Vertel my gou waarvoor jy die bokkie gebruik en die probleme wat jy nou net beskryf het, hoe het die bokkie hom opgelos? So ek het 'n bietjie teestand gekry toe ek eers begin het daarmee. Want die saadbed wat ons maak is nie vir almal nie. Baie mense praat van die stikstofnegatiewe periodes en die grond opneek en minimum bewerking en so, maar ons is baie happy met hom en dit het definitief ons produksie op die canola definitief groter gemaak. Op die canola met die saadbedvoorbereiding natuurlik. Saadbedvoorbereiding, ja. Vertel my gou, jy het nou gepraat so vinnig van die green manuring. Hoe werk dit en waar pas die bokkie in daai som in? So ons het ook grond wat se potensiaal nie so hoog is nie. Daai marginale gronde. Marginale gronde waar ons dan nou lupine saai, wat die diere deur die seisoen bewei en ons spuit dit skoon en ons werk so September maand werk ons die lupine in die grond in om so die grond se struktuur te verhoog en die volgende jaar 'n bietjie groter oes te kan maak om 'n graan op die grond te kan saai en nie net 'n weiding nie. So nie net hierdie bokkie, jy weet, jou saadbedvoorbereiding verbeter om jou ontkieming en al daai sommetjies en alle admin wat saam met dit kom as jy nou onegalige opkoms het nie, maar nou kan jy jou marginale gronde ook sodoende verbeter, né? Ja, dit is ons is sterk besig daarmee. Ons is in die 3de jaar. So ons is nou besig om grondmonsters op die eerste proewe te vat en ons kan definitief 'n verskil sien. Kan definitief 'n verskil sien. Kom ons spring gou so hier in die bokkie in. Hier is die 8 meter. Yes. Sê my gou aanvanklik, hoekom het jy gekyk na bokkie? Nommer 1 en nommer 2, wat van die bokkie, vat ons sommer so deur, het vir jou regtig beïndruk en staan vir jou regtig uit? So die eerste ding is dis 'n Suid-Afrikaanse produk. Ja. Al die bearings, al die ysters, alles is hier beskikbaar en is binne 48 uur by jou. En die ander groot ding was die rollers. Dit is nou hierso voor, ja. Ja, die rollers wat die grond, jy kan in 'n dag soos vandag werk op die grond. Met die wind wat 'n bietjie waai. In die wind wat waai, die stof sal nie beweeg na die rollers oor hom is nie. Dis indrukwekkend. En dan die bearings hierso is die groot ding. Maar kan net gou so vinnig, jy wys net geweer daarso. Hierso aan die binnekant sit hulle. Is die groot ding op die hoëspoed disks. Dis die ding wat die meeste gaan en hulle goeders werk. Ja. En jy het nou so vinnig gepraat ook van die vakmanskap van die bokkie wat jou beïndruk. Ja. Baie goed gebou, baie sterk gebou. En as jy gaan kyk na pryse van die produkte in die mark, definitief die beste geprys van almal. Kyk, prys speel natuurlik 'n faktor, maar afgesien nou van prys, dit vat nie weg van die hoe kan ek sê, die performance van die dis af. Nee, glad nie. Dit is 'n baie goed geboude. Ek dink Henry het baie of Bokkie het baie tyd en moeite ingesit en 'n paar proewe gedoen en hulle staan nie terug vir enige iemand nie en ook nie as daar 'n fout sou wees op die dis. Nou, kom ek vra gou vir jou so, kom ons gaan van daar af. Jy het nou gesê foute. Jy het hom nou al, dit is nou jou vierde seisoen. Enige issues, enige probleme wat jy nou al gevind het met die bokkie? Iets wat gebreek het, iets wat nie moes breek nie, of vat my gou so. Nee, so ons het dis wear and tear goedjies. Dis bearings en is sulke goedjies, maar dit is nie nog geen breuke gehad of Geen breek nie. enigiets. En jy praat so van parte. Kom ons praat oor die wear and tear. Jy het nou gepraat van 48 uur. Is dit regtig so vinnig? Ja, so ons het ons bestel die goed by die fabriek. Hulle stuur dit in 'n boksie dorp toe, ons tel dit op. Ek wil nou nie vir jou sê ek beloof vir jou 48 uur Maar dit is jou ervaring. Ek kan nie dink dat dit langer is as dit nie. So dis vinnige diens, 'n Vinnige kwaliteitproduk en 'n bekostigbare ene ook. Praat gou met my oor die skottels. So ons kry so 1000 hektaar van die skottels af. Wat so 64 skottels op. Baie mense gaan maak ons nou die som 64 gedeel deur 1000, dan werk hulle uit wat elke skottel doen en al daai goed. Maar as ek 1000 hektaar die skottels uitkry, is dit baie goed en ek is baie happy daarmee. Baie happy daarmee. Ja. As ek so kan eindig. Jy het nou gepraat van produksieverskille en wat jou beïndruk en die bekostigbaarheid en die vakmanskap. As ek vir jou so kan vra, sal jy die bokkie kan aanbeveel vir enigiemand wat wil luister? Uit jou ervaring uit, dit is nou al jou vierde seisoen. Definitief. Ek is glad nie skaam om iemand te as iemand my vra, gaan ek hulle definitief vertel daarvan. Dit is 'n baie goeie produk, baie, soos ek sê, bekostigbaar, geen issues nie. En vir dit wat ek wil doen met die saadbed en die green manuring, is dit, ek kan nie dink dat daar 'n beter produk is Pas soos 'n handskoen, né? Nee. 100%. Daar's hy. Jannie, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en vir jou woorde en ja, mag dit goed gaan verder met julle hierso. Ja, baie dankie. Daar's hy, daar het julle. Dit was Jannie hierso net buite die Parel. So wat hy nou gesê het, bekostigbaar, goeie kwaliteit, goeie diens en die produksie praat vir homself. As jy enigiets meer wil uitvind of self jou hand op so 'n bokkie wil kry, 'n linkie bo of hier onder, gaan sien vir jouself en dan verander jy jou boerdery. Dis Farm Space. Tot volgende keer.